DJ van der Merwe van Gofesa is môre hier by ons en ons gesels oor 'n onlangsaak wat 'n vrou, waar 'n vrou afgedank is omdat sy hoe hak skoene in haar werksplek gedra het. Die saak het in die arbeidshof beland en uh, ons hoor wat die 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 uitspraak daaroor was en ons gaan later ook gesels oor gedrags uh, klere reëls. Wat watse klere moet jy eintlik dra by die werk en hoe kan dit afgedwing word in sekere omstandighede en gevalle? Goeiemôre. Môre Jennifer, môre Pieter, môre luisterkers. Joetmal ja. kore, help julle. Uh, Ek afgedank omdat sy hoë hakskoene dra. Ja. Kyk, um, sy het by 'n myn gewerk en die myn het in September daai. Okay, kom ons hierdie ding 2017 gebeur. Nou mense moet weet dat ehm um, die CCMA is baie vinnig. 30 dae, 90 dae, 30 dae da, konsiliasie, 90 dae arbitrasie. Maar die arbeidsroof vat lank. Ja. So hierdie was al reeds in September uh 2017 en hy nou, het nou eers het ons die uitspraak My gekry 'n maand terug. So dit baie lank gevat. So die dame was ook lank sonder haar werk. So wat die myn gesê het, hulle het reëling gestel en gesê geen hoë skoene nie. Uh jy moet platskoene dra. Ons is 'n myn. Nou ek is nie seker of dit 'n oopgroefmyn was of vir 3000 uh meter onder die grond was nie, maar dit was die reëling geweest. So ja, dit is billik. Jy kan dit sê as dit 'n myn is want dit hang ook op vir watter industrie uh, 'n mens in is, jy weet en uh, as mense in die eh uh, vervaardigheidssektors dan beteken dit jy moet beskermde klere dra, jy moet eh uh, beskermde skoene dra, jy moet 'n kantie so dra, jy moet 'n harde hoed dra, eh uh, partykeer brille, al daai tipe goed, dan se dit regverdig. Ja. En die mense het gesê dit is dit is ons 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 reëls. So DJ, as jy weet, dat die werkgewer regtig so spesifiek kan wees op wat jy mag dra. Beslis Jennifer, dit gaan alles oor die gesondheid en veiligheid. Die wet op gesondheid en beroepsveiligheid en dit is streng afdwingbaar. En soos ek sê, dit hang maar af van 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 wat se industrie jy is in. Uh ons het almal gesien met COVID-19 en um, die beskermde klere wat die dokters en die verpleegsters gedra het en uh, dit is hulle het draat elke dag. Hulle het elke dag dra hulle hulle maskers, hulle was hulle hande. Dit was net ons wat stout was uh, wat dit nie gedoen het nie. Ja, uh, ah, ken julle dit? <laughs> ja, ja, ja. Nee, nee, nee. Nee, kyk ek het my ek dra nou nog my maskers, maar ek het 50 maskers so uh, het ek. Okay, gaan 'n bietjie kat die honderog <laughs> loslaat. <laughs> Ja ons almal weet werkgewers kan voorskrifte gee en dit dan moet maar byvoorbeeld almal het gesê ons moet vandag geel aantrek maar niemand het gesê uh, jy moet of 'n langma hemp of 'n kortma hemp of 'n trui aan hê nie. Ehm um, daar is tog 'n in daai situasie tog goeie oordeel wat 'n mens kan effens op die onderwerf verander. As as 'n dame hoe ak skoene wil dra in 'n kantooromgewing waar sy nooit in 'n myn in die groef is of uh, uh, op, op daar waar die wat die myn is, jy man letterlik net kan toe werk administrasie doen en sy stap van daar af na 'n karretjie toe en ry rij weer huis toe. Dis al wat sy doen. Sy's nooit in die myn nie. Dan kan dan kan 'n mens tog net dink maar redelikheid sê vir jou. Daar is nie 'n gevaar dat sy gaan seer kry met werkskoene nie. Jy's heeltemal regpeer. Onthou ons het vorige keer gesê as jy 'n beleid het Dan moet jy die beleid toepas, maar yeah. die beleid kan nie te regied wees nie. Hierdie hierdie is maar 'n bietjie draakonies. En dis vir die dame gesê het na sy, kyk sy's aangespreek. Een van die direkteure het haar gesien met haar hawkskoene nie op die my nie in die kantoor. En hy het toe vir iemand gesê om haar aan te spreek daoor. En vir haar sê, jy weet, is jy bewus dat jy nie hawkskoene mag dra nie. En uh, sy het toe Ja, gaan aanvaar maar later iets aan oor gedink en sê maar ek loop nie op die myngrond rond nie. Ek gaan nie soek toe nie. Ehm um, hier is dik matte. Ek loop op dik matting goed en ek hou van my Hawks skoentjies en ek kan Hawks skoentjies dra. En sy het gepraat met uh uh haar kollegas, die dame kollegas en uh hulle het nie want nie saam met haar stem nie en uh, sy het toe met haar uni gepraat en uh, toe het hulle gesê maar wag 'n bietjie. Ehm um, jy wil nou nie die reëls aanvaar nie. Sy's toe ingeroep. Daar's toe vir haar gesê, luister, ehm uh, jy moet die reël volg. En uh, sy toe nie die reël gevolg nie. Sy toe aanhou om die ou skoene te dra wat miskien bietjie stout was, ek weet nie. En uh, daar was toe interne verhoor gehou met haar en sy's toe ontslaan oor dat sy nie die beroepsveiligheid kode uh, uh, handhaaf nie. True. Is daar is daar ruimte? vir iemand om in hulle werksomstandighede 'n um, kapsie te maak teen sekere vereistes van die direksie of die bestuur. Weet jy wat sy moes eh uh, Pierre, uh, wat ek dink sy moes eintlik gedoen het, dis nou dis nou eh uh, weet water water onder die uh, broek. Maar ja. wat ek dink sy moes gedoen het, 'n uh, afstotende griewe prosedure was, moes sy 'n grief ingesit het weet in plaas nou van hom aanhou te dra die hoe hak skoene. Sy mes 'n griewe prosedure dat die beleid getoets geword het. Maar sy het nou nie gedoen nie, miskien het sy nie tyd gehad nie, ek weet nie, maar sy is toe afgedank. Sy is toe toe na die KBV ons gesê dis 'n CCMA myse, dis die, die volksmond hom ken. Sy is toe soontoe en sê mense, ek is ek is onbillik afgedank. Daar was 'n arbitrasie gewees en die arbiter, die CCMA kommissaris, hy het toe besluit dat sy billik afgedank is. Toe. So hoe ditie dan in die arbeid sou feindig? Ehm uh, Jennifer, die wat sou ek nou nog gesê het, as jy nie tevrede is, die werknemer nie tevrede is met die uitslag van 'n dissiplinêre verhoor nie, ja. dan het hulle die reg om binne 30 dae aansoek te doen by die CCMA of die bedingingsraad. Daar is sekere bedingingsrade vir sekere industrie soos die metaalwerkers, ehm um, die manne wat die lorries ry, ja. hulle is gespesialiseer maar hierdie het nou so spesifiek by die CCMA beland en uh, dan is dit binne 30 daaran kyk hulle of hulle dit nie kan konsilieer nie. Konsiliasie is soos die kommissaris het geen uitvoerende magte nie. Hulle praat oor die meriete van die saak. Hy wys vir die werknemer uit waar hulle probleme mag kry en uh, hy verwys of sy verwys dan na die werknemer ook. En dan uh, wat hulle doen om hierdie saak te bespoedig, hulle noem dit 'n konsiliasie arbitrasie. So as jy nie op JC teenoor die arbitrasie maak nie, dan beteken dit gaan arbitrasie. Ek dink dis wat hier gebeur het en dit het toe arbitrasie toe gegaan. Sy so, was toe nie tevrede nie en het sryd in 2017 verwys na die Arbeidshof toe. En hierdie saak is nou eers aan 2022 aangehoor. En uh, dit is die volgende stap. Dan natuurlik as die werkgewer nie tevrede is nie, hulle diep sakke, dan kan hulle dit verwys na die uh arbeidsappelhof. En dit kan selfs by die konstitusionele hof draai. Ons het die al 'n saak gehad, die baie sake, maar die een wat uitstaan is is se Duma saak. Uh waar se Duma uh, die Unie se Duma na die grondwetlike hof toe gevat het. En dit het natuurlik arbeidsreg op op sy kop gedraai, maar uh, dit is miskien 'n onderwerp vir 'n ander keer. So wat jy ook sê is indien 'n werkgewer, so jy, jy sê diep sakke het wat in my maatskappy meeste van die tyd het, dan um, dan kan hulle so 'n proses so lank uittrek en uh, nie alle het nie kyk die Danielle uh, uh, wel hulle, hulle kan maar wat dit is hieso is die arbeidshof het verskriklik baie sake en die sake gaan op belangrikheid jy weet dan druk daar nog sake in hok wat beskou kan word as belangrik dis hoekom daar so ruk terug het eh, die arbeidshof gesê dat uh, die mense met diep sakke uh, kan nie reguit arbeidshof toe gaan nie hulle moet seë seëmaal toe gaan vir uh, konsiliasie arbitrasie hoe laaste stop aangesit, maar hulle is geweldig agter met sake. So nou is nou in die dame se gins bevind. O ja. O ja, daar sien die dame se gins bevind ehm um, wat die regter bevind het. Hy het gesê, kyk, hierdie kan prosedureel uh, aanvaarbaar wees. Met ander woorde, prosedureel ja. Hoe hmm. skoene is uit op die my. Maar hy sê ou met na die substansi kyk, die meriete van die saak. En hy het gesê die meriete van die saak, alhoewel prosedureel uh, regverdig. 'n uh, substanti nie regverdig nie vir die feit is sy het nie regtig sê so, sy het die reël oortree maar sy het nie nodig gehad om aan die reël te voldoen nie want sy het nie op die oopgroef myn gaan rondstap nie. Uh nie met daai werkskoene nie. En uit toe na gynsbeslus kan ek sê wat die besluit ja, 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 was. Ja, die beslissing was heraanstelling. Terugwerkend na 2017 toe. Genade. Al haar salarisse vir 2017 tot 22 dan ook as 'n bonuse was wat sy kon gekwalifiseer het vir dit ook sy dit kry enige salarisverhogings verlof as dit nie uitbetaal is nie alla voordele heraangestel. So soos ek sê, ek weet nie of dit die einde van die saak is nie, miskien sit ons oor 3 jaar weer hierop, ja. dan praat ons hoor wat die arbeidsappelhof besluit. Appelhof besluit ja. En uh hy uh, het uit, gesê dat uh, dit was onregverdig hier en leer. DJ Boy, dankie vir jou bydrae vanmôre en vir jou insig. Ek is om Elias te begin hoe 'n aksie ne dra as dit die geval is. Dankie dat jy by ons kom. Kyer dit virmôre en ons sien uit na die uitspraak van die appel of indien daar een is. Ja, ek ek wou ek wou maar ek ek weet nie wat my pas nie. <laughs> ja, hulle ja, druk my groot tone op verskriklik. Baie dankie dis dan DJ van 'n Merwe van Kofesa. Weet jy nie? Daar's besighede plan maak, maak besighede plan en soms dit verander dit. Nou ja,